Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag vier ons iets baie besonders, die wonder van Jesus se geboorte. Maak nie saak waar jy is nie, weet dat hierdie boodskap spesiaal vir jou bedoel is. Kersfees is meer as geskenke en feestelike versierings. Dit is die dag waarop ons die grootste geskenk van alle tye vier: Jesus Christus. Baie lank gelede het God sy liefde aan die wêreld gewys deur sy seun te stuur. Nie in 'n paleis nie, maar in 'n eenvoudige dierestal om ons harte aan te raak en ons lewens te verander. Ons herinner onsself vandag daaraan dat Jesus gekom het om vir ons hoop, vreugde, vrede en liefde te gee. 'n Geskenk wat altyd by ons sal bly. Hy het aarde toe gekom vir jou en vir my omdat sy liefde onvoorwaardelik is. Kom ons neem 'n oomblik om die Kersverhaal saam te onthou. Maria en Josef, die skaapwagters, die engele en daardie eenvoudige krib in Bethlehem. Lukas 2 vers 11 sê: Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die Verlosser gebore. Hy is Christus die Here. Maats, hierdie woorde verander alles. Jesus, die lig van die wêreld, het gekom sodat ons nooit in donkerte hoef te wees nie. Wat beteken Jesus se liefde vir ons? Jesus se geboorte wys vir ons wat ware liefde is. Hierdie liefde is nie net 'n gevoel nie, maar 'n aksie. Dit is om ander te dien, te vergewe en goed te wees, selfs as dit moeilik is. Dit herinner ons dat ons geroep is om hierdie liefde met almal op aarde te deel. Kersdag is gewoonlik baie besig, maar kyk of jy 'n tydjie kan vat waar jy kan stil word en dink oor die volgende paar vrae. Wat beteken Jesus se geboorte vir jou? Hoe kan jy hierdie Kersfees sy liefde uitleef? Nie net deur geskenke te gee nie, maar deur vriendelikheid, vergifnis en omgee te wys. Hoe kan jy Jesus se lig wees vir jou gesin, jou vriendekring of selfs vir vreemdelinge? Hier is my Kersgebed vir julle. Here Jesus, dankie dat U aarde toe gekom het as die lig van die wêreld. Dankie vir U liefde wat nooit ophou nie. Help ons om U elke dag te eer en om hierdie liefde met ander te deel. Mag ons Kersfees hierdie jaar meer wees as geskenke. Mag dit 'n tyd wees waar ons U hart en U lig in ons lewens voel. Amen. Daar sy maats, mag jy vandag herinner word aan hoe spesiaal jy is vir God en mag jy sy liefde in alles wat jy doen beleef. Onthou, die grootste geskenk is reeds gegee: Jesus. Geseënde Kersfees. Totsiens!